Goeiemôre julle wonderlike mense. Die lente lyk my soos 'n heerlike lente. So kyk net tot ontbytSAKE verby is. Dan gaan jy uit en gaan werk 'n bietjie in die tuin, maar wag net so rukkie want vandag gesels ons met net oor goeie en lekker dinge hier in die land, want ons ateljeegas is the good things guy. Goeiemôre, baie welkom. Goeiemôre, it's great to be here. Brent Lindeque. Thank you. My job is to get you depressed. Jy kan probeer, it's not gonna happen. It's not gonna happen. Depressed kry, maar kom ons kyk of jy ons bietjie opgeruim kan kry oor wat alles in hierdie land gaan. Baie welkom vanoggend. Baie dankie. O, my mede vleienier. Goeiemôre aan jou. Hallo Davie, hallo Leon, ons wil vir jou ook. Weet jy, vandag moet ons gedra, nê? Net goeie en positiewe dinge dink en sê. Ons is 'n goeie geselskap. Baie welkom Brent. Ons het vandag 'n lekker vol sake fokus oor onderwys en opleiding, twee sektore wat uiters belangrik is in ons land. En ek gesels ook met ons entrepreneurkundige professor Natanja Meyer. Weet jy, kyk haar oorgoeders lyk so 'n bietjie soos 'n bril. Dit lyk mooi stil sit anders. Dit lyk soos kettinge. Ja, lyk 'n ketting gebonde hou hier en daar. Ek gaan praat van goeie persoonlikhede en dinge. Goeiemôre ook aan jou. Mooi van jou nie. Kyk, en ek bly ons begin sommer op daai noot. Alles vandag net positief. Brent, baie welkom. Ons het baie uitgesien. Hier's 'n buzz hoor. Hierdie ou bringe energie, mense, wat jy nie kan glo nie. Gelukkig het ek nog lekker nuus om vir Davie sommer nog meer positief te hou, want ons maak ons eie ontbytSAKE onderneming van die jaar kompetisie bekend vir 2024. Dit is opwindende nuus, hoor. Corlie. Goeiemôre kollegas. Goeiemôre aan jou. Brent, baie welkom. Ons is lekker mense en positiewe mense, so ek seker jy gaan 'n heerlike tyd hier by ons hê. Nou, aan my kant kan daar ook net positiewe dinge gebeur, want wat kan nou verkeerd loop met lekker kos en lekker wyn? Vandag op die spyskaart is daar roosterbiefstuk wat ek bedien saam met die nasionale wenwyn van die terroir toekennings, 'n voortreffelike kombinasie. En natuurlik, soos gewoonlik Annika doen, soos gewoonlik jy landbou en die weersake. Hoe lyk dit? Is die lente al by ons oral? Goeiemôre kollegas, dit is heerlik om hier te wees en dit is heerlike lente daar buite. Gister was amptelik die begin van lente. So ons gesels oor jou lentevoorspelling en later gesels ek ook met professor Landman oor wat ons kan verwag hierdie seisoen wat opkom. Nou ja, kom ons begin hierdie wonderlike program en sommer dadelik oor na Annika toe. Laveld Agrochem ondersteun die produsent van begin tot einde. Hulle bied plantvoeding, oesbeskerming en presisiedienste aan boere ten einde 'n suksesvolle oes te verseker. Dit is uiteindelik lente en ons almal sien uit na die verandering van die seisoene. Maar in die suidweste van die land voel dit nog steeds soos winter. Daar is reën wat kan voorkom vandag en môre in en om Kaapstad met ligte reën wat ook verwag word langs die ooskus van Suid-Afrika, waar dit meestal bewolk gaan wees vir hierdie naweek. Vandag kan daardie reën steeds voortduur, soos wat ons kan sien met ligte reën steeds ook vir Kaapstad, en môre sal dit dan warm wees in en om Gauteng. 'n Volgende koue front is ook op pad en daardie koue front sal Sondagnag oor die suidweste van die land beweeg. As ons dan kyk na jou temperature, 31 in Pretoria Saterdagmiddag, winderige toestande rondom Potchefstroom vir Saterdag en ook vir Sondag met 'n temperatuur van 31 in Mahikeng. Winderige weer ook vir sentraal Suid-Afrika, wees asseblief versigtig vir weggolfveldbrande, 28 in Bethlehem vir môre met die winderige weer wat steeds voortduur. En dan sal dit koel wees in die Oos-Kaap vir die volgende paar dae met die temperature wat so rondom 20 grade Celsius sal draai. Ons verwag 22 in Queenstown en 21 in Kraddock en môre verwag ons dan 21 in Graafrenet met 19 in Port Elizabeth. Ligte reën kan steeds voortduur in en om die moederstad vir die res van die naweek. 'n Temperatuur van slegs 15 grade Celsius met -2 as 'n minimum in Sutherland en môre is dit dan 'n klein bietjie warmer met 1 in Sutherland as 'n minimum, 14 as 'n maksimum en ligte reën wat steeds kan voortduur rondom die Kaapse Skiereiland. As ons kyk na jou temperature in die Noord-Kaap, 22 in Appington, 29 in Kimberley, winderige toestande wat langs die kus kan voorkom, veral môre sal dit koel wees rondom Walvisbaai en Loodrich en ons verwag 21 as 'n maksimum in Loodrich. Dan begin jou nuwe week weer eens met reën in die suidweste wat van die land kan voorkom. Reën ook langs die ooskus van Suid-Afrika en dan sien ons daardie koue front wat nou verder oor die Wes-Kaap beweeg. Dit sal sorg vir nog reën teen Dinsdagoggend en dit kan dan voortduur deur die loop van die dag. Dit sal dan ook koeler wees oor sentraal Suid-Afrika, maar warm in die Laagveld.
Teen maandagoggend is jou minimum temperatuur 12 in Pretoria, 9 in Kimberley en 7 in Bloemfontein. Ysig koud soos ons sien in die weste. Daardie middag sal die maksimum temperatuur ook draai so rondom 10 grade Celsius in Sutherland en 15 wat verwag word in Kaapstad. Teen Dinsdagoggend 'n minimum temperatuur van 9 in Bloemfontein en 5 wat ons in Appington verwag en daardie middag bly dit koud in die weste en nou ook koeler vir sentraal Suid-Afrika, maar 'n lieflike 31 in Pretoria. Die rypvoorspelling vir die volgende paar dae wys ryp wat verwag word op die hoogliggende dele van die Kaap-provinsies. Nie veel ryp wat ons verwag nie, maar Dinsdag en Maandag verwag ons 'n bietjie meer ryp rondom Sutherland soos wat ons kan sien op hierdie kaarte, maar in die ooste van die land verwag ons nie veel ryp vir die volgende paar dae nie. Dit sal winderig wees oor die westelike helfte van Suid-Afrika teen Maandagmiddag en teen Dinsdag verwag ons dan ook heelwat wind wat sal versprei al langs die ooskus en ons verwag ook weer eens winderige toestande oor die sentrale deel. Dit is alles van my kant af. Hierna gesels ek met Prof Willem Lampman oor die opkomende plantseisoen en hy gee goeie raad vir boere. Eridanus, jou topversekerde belegging in die landboubedryf. Trotse borg van ontbytSAKE se landbounuus. My gas in die ateljee vandag is professor Willem Lampman. Hy is 'n professor in meteorologie by die Universiteit van Pretoria en ons gaan gesels oor die seisoen wat voorlê. Goeiemôre professor en baie welkom. Goeiemôre Annika, baie dankie dat ek hier kan wees vanoggend. So ons gaan vandag 'n bietjie gesels oor die seisoen wat nou voorlê. Dit is veral baie belangrik vir ons boere. Lente het sopas aangebreek. Wat wys die klimaatmodelle of die seisonale modelle van hierdie lente wat voorlê? Ons kan bietjie later oor die somer gesels, maar kom ons gesels net gou eers oor die lente. Wat die lente betref, moet ons eers weet daar's nou al reeds sterk bewyse dat in hierdie lente maande daar 'n El Niño aan die kom is. En hy is eintlik al so sterk dat mense kan begin dink die kans dat dit gaan omskakel na iets anders as 'n El Niño is bitterskraal. Okay. Nou ons lente reënval voorspellings, ons sukkel maar bietjie daarmee. Dit is nou nie so goed soos wat ons vaar met die midsomer nie. Maar wat ons sien op die oomblik lyk dit of daar dalk 'n tipe van oor party plekke 'n vals begin kan wees. So dit lyk hier kom reën, maar wanneer ons nou El Niño se effek begin voel in die middel van die somer, dan wonder die mense nou wat het nou weer van die reën geword. So wat die voorspelling betref vir lente, lyk dit of ons kan dalk 'n bietjie reën sien. Behalwe hier oor die suidelike kusstreke in die aangrensende binneland, daar is die voorspellings wat ons modelle maak taamlik seker van hulle saak dat hier in September, Oktober, November dit nou nie te wonderlik lyk oor daardie areas nie. Okay, wat reënval nou spesifiek? Dis reënval spesifiek, ja. Okay, en prof het nou reeds genoem, dit lyk asof daar goeie reën moontlik kan voorkom tot ons die effek van El Niño begin voel. Maar wat is daar enige vooruitsigte van wanneer die reën gaan begin? Ek weet dit is moeilik om te sê, maar lyk dit soos vroeë reën of lyk dit soos laat reën vir hierdie lenteseisoen? Wel, dit lyk eerder na 'n bietjie vroeë reën, maar ons sukkel ons byna dood om te kan sê wanneer gaan die seisoen regtig begin. Ouens wat eintlik daai voorspellings maak, kyk baie keer op hulle neuse, hulle werk gewoonlik nie. Maar wat ons kan sê, dit lyk daarom of daar party plekke hierdie wat ek vroeër na verwys het, hierdie valse begin. Die valse begin kan wees. Goed, en ons het nou reeds genoem, daar is 'n El Niño wat voorlê. Ons het 3 lieflike La Niña jare gehad met goeie reënval wat voorgekom het die afgelope 3 somerseisoene. Nou wag daar 'n El Niño op ons. Kortliks, wat kan die boere verwag dan vir die somer wat nou voorlê met El Niño? Male sonder taal. As daar 'n El Niño is daar droogte. Nou, nie elke liewe droogte wat ons al gehad het, was 'n El Niño nie, maar nie elke liewe El Niño bring ook droogte nie. Maar wanneer ons kyk na intense droogtes, is dit omtrent elke liewe keer 'n El Niño. En die voorspellingsmodelle op hierdie oomblik is so half huiwerig soos wat ons is wat die voorspelling wil maak. Hulle is nie so seker van hulle saak dat dit 'n vrek droë jaar gaan wees nie, maar op hierdie stadium sal ek eerder sê dis baie riskant om te sê ons gaan 'n 4de agtereenvolgende jaar hê waar ons plekke gaan kry met goeie reën. Prof Willem Lampman, baie dankie dat jy by ons aangesluit het vandag. Ons gaan beslis nog gesels hier op ontbytSAKE in die toekoms oor die seisoene wat voorlê, maar nou eers oor na Corling met vandag se kos. Uitkyk vleis en supermark bied iets vir almal vir elke geleentheid. Koop aanlyn en besoek ons Maandag tot Saterdag van 5 tot 7.
Nou ek kan amper nie glo ons trek al by September en dat ons reeds aan die begin van die lente staan nie. Die dae is ook al warmer en met daai gedagte het ek 'n heerlike bederf lente resep op die tafel. Nou dit is 'n geroosterde vleisnit wat ek opsny en saam met groente bedien. Nou met die opdiening gaan jy wel besef ons is eintlik maar besig met 'n beesvleis groenteslaai, net reg vir hierdie heerlike warm lentedae. Nou die wyn op my tafel en wat natuurlik ook perfek my dis komplementeer is die Rietvallei Wynlandgoed se Estiana 2019. Nou die versnit is 57% se Cabernet Sauvignon en 43% se Cabernet Franc. Nou dit is 'n volronde komplekse wyn met uitstekende vrugte en houtintegrasie. Nou die wyn pas perfek by geroosterde vleis, lamsvleis en vere wildsvleis. En dan bedien jy die wyn by 18 grade Celsius. Nou ek spring dadelik weg en gesels gou oor die vleis. Nou die gedagte is, en verskoon na my Engelse taal, want ek dink nie daar's 'n goeie Afrikaanse beskrywing vir 'n rare roast beef nie. Nou dis basies 'n groot stuk vleisnit wat in die oond gerooster word en dan nog 'n bietjie pink aan die binnekant is wanneer jy dit dan sny. Nou daar is 'n paar opsies in terme van die tipe vleisnit wat jy kan gebruik. Nou vandag het ek spesifiek besluit op 'n sirloin snit. Jy sien hom hier langs my. Nou die stukke vet nog aan die bokant kom hou heerlik geurig die vleis en om seker te maak die vleis is dan aan die einde steeds net daai pink en hou daai sappigheid binne. Nou uitkyk slaghuis het vir my die perfekte stuk voorberei en jy kan hulle spesifiek vra om dit net so in 'n heel stuk vir jou te hou. Nou ek hoop jy het ook al tyd ingeruim om daar te gaan inkopies doen by Uitkyk Vleis en Supermark en ek was die week weer daar en ek staan elke keer verstom aan die verskeidenheid van beskikbaarheid in hierdie supermark. Nou terug by my vleis se gaarmaakmetode, soos genoem, bly die vleis in een heel stuk vir die geurigheid en het ek net speserye gemeng waarin ek dit gerol het, aan alle kante bedek het. Ek het 'n foto op die skerm wat jy gou kan sien hoe ek dit voorberei. Nou die mengsel bestaan uit sout, peper, suurlemoenskil, woestersous, speserye, timie en roosmaryn. Nou jy kan vars kruie of gedroogde speserye gebruik. As jy dit eers die volgende dag gaar maak, kan jy dit net toemaak in kleefplastiek en dit in die yskas plaas. Onthou net die belangrike wenk wat ek altyd van praat, is maak jou vleis teen kamertemperatuur gaar. Dit help dat die vleis eweredig gaar word. Nou die oond is op 240 grade. Ek gebruik 'n vlak oondpan met 'n draadrakkie en dit word nie toegemaak nie. In 'n klein bakkie maak ek 'n mengsel van botter, olyfolie en knoffelsout, bedryf dit en versprei dit eweredig bo-oor. Nou is dit net reguit oond toe vir 15 minute op daai hoë temperatuur. Daarna kan jy dit effe afdraai vir so 30-40 minute afhangende van hierdie groot stuk vleis. Nou as ek terug is, dan gesels ons verder oor alles hier voor my. Nou is dit eers oor na sake fokus en Leon staan gereed om ons te vertel van die ontbytSAKE onderneming van die jaar kompetisie. Rietvallei Wine Estate se Heritage Collection Estiana 2019 Cabernet Sauvignon Cabernet Franc is as nasionale wenner by die terroir toekennings aangewys. Ek is regtig opgewonde om hierdie aan te kondig. Vir die eerste keer in die 22 jaar se geskiedenis, kan jy glo al so lank van ontbytSAKE, gaan ons 'n gala toekenningsaand hou om erkenning te gee aan sekere van ons besighede wat op ontbytSAKE adverteer. Die eerste benoemingslys is verlede week gefinaliseer en van die benoemde maatskappye is reeds in kennis gestel. So volgende keer as daar 'n e-pos vanaf ontbytSAKE deurkom, wees gereed, dit mag miskien net jou besigheid se benoeming wees. Die slagspreuk van die kompetisie is: ons mense, ons besighede, ons trots. Meer daaroor volgende week. Charlene gesels nou eers met professor Natanja Meyer, ons kundige oor entrepreneurskap. Herlaai jou besigheid met Pollen Finance. Besigheidslenings binne ure. Pollen Finance. Hier vir die dapperes. Vandag gesels ek en professor Natanja Meyer oor die belangrikheid wat onderrig speel in die vorming van toekomstige en huidige entrepreneurs. Natanja, welkom. As ek dink aan entrepreneurskap, dink ek aan iets wat soos 'n talent is. Jy weet, Leon kan sing, Dawie kan nie sing nie. So jy het dit of jy het dit nie. Maar kan entrepreneurskap aangeleer word? Wel, ek hoop so, anders is ek dalk môre my werk kwyt, maar op 'n meer ernstige noot beslis. Ek dink ons moet net onthou, daar's sekere dinge wat wel ingebore is, soos entrepreneuriese eienskappe, dalk die manier of die area of
plek waar iemand groot geword het wat baie praktiese ervaring tot hom bring, maar beslis, daar is verskeie dinge wat geleer kan word in die klaskamer rakende hoe om 'n besigheid te begin en dan ook suksesvol in die toekoms te bestuur. Nou, wat is van daai kernvaardighede wat onderriginstansies vir voornemende entrepreneurs of huidige entrepreneurs kan oordra? Wel, soos ek sê, ek gee self entrepreneurskap as die vak en van die dinge wat ons hulle probeer leer is om op hulle voete te dink, hoe om innovasie raak te sien, hoe om kreatief te wees, idee-generasie en dan natuurlik al die ander normale dinge van hoe om sommetjies te maak, wins uit te werk, 'n besigheidsplan op te stel ensovoorts. Dit hang ook natuurlik af van tipe instansies, maar beslis is daar 'n verskeidenheid dinge wat ons probeer leer sodat mense of toekomstige entrepreneurs voorbereid is vir wat vir hulle daarvoor lê. Van die instansies in ons sake fokus vandag, wat is van die kenmerke wat hulle het, wat hulle goeie dalk instansies maak om entrepreneurs kan by te gaan leer? Ja, soos jy genoem het, ons het 'n hele paar akademiese instansies wat vandag in ons insake fokus is. En spesifiek kyk ek na Capital Hotel School. Hulle werk baie hard daarop om die kreatiwiteit en daai uit die boks denke in hulle studente in te werk of in te leer, as ek so kan sê. Dan kyk ons ook na Future Kids SA en hulle fokus spesifiek op nuwe tendense soos byvoorbeeld robotics en coding om ons kinders en studente reg te maak en voor te berei vir die 4de en selfs die 5de Industrial Revolution, as ons so kan sê. En dan laastens haal ek graag 'n student van akademia aan, Karami van der Vyver, wat sê dat sy prakties in haar klasse dinge leer, soos byvoorbeeld besigheidsbeginsels en besigheidsstrategieë, wat sy klaar in haar besigheid op 'n daaglikse basis oordra. So in 30 sekondes, jy is ook 'n ouer. Entrepreneurskapsvaardighede, wat is jou verantwoordelikheid as ouer? Wat kan jy doen om jou kind dalk voor te berei? Ja, ek dink dis baie belangrik want ons gesels nou met iemand af van die lug af en ons praat oor ons kinders wat nie in daai omgewing groot word om entrepreneurs te wees nie. Ek dink jy moet hulle leer om met geld te werk. Dis die grootste belangrikste ding. Leer hulle om geleenthede raak te sien en leer hulle om foute te maak, want dis tog maar op die einde van die dag hoe entrepreneurs leer. Foute maak en dan weer opstaan. Ons kyk nou na 3 opleidingsinstansies, onder andere Akademia, en daarna gesels Dawie met 'n dekaan van daar. Smart School Academy Leersentrum bied franchise-geleenthede aan reg oor die land. Konsessiehouers ontvang 'n besigheidsmodel wat al jare lank getoets is en slaag. Want goeie ondersteuning word voorsien in besigheidsbesluite en hulp word aangebied om die probleemareas te vermy en op te los. Smart School Franchises bied ekstra klasse aan vir vakke soos wiskunde, fisiese wetenskappe, tale en vele meer. Smart School bied ook middagstudieklasse aan waar leerders hulp ontvang met huiswerk en studiemetodes. Smart School se tuiskooldienste bied verskeie kurrikulums aan wat elke kind sal pas. Robotika is 'n nuwe unieke diens waar Smart School uitblink. Smart School Academy Franchise, die hart van innovasie, waar kennis geleenthede ontmoet. Kies ons vir jou opvoedkundige franchise. Smart School George streef daarna om vir elke kind 'n beter toekoms te verseker, deur ouers te motiveer om in hulle kinders se toekoms te belê. Smart School. Hulle gee Suid-Afrika se leerders die leiding om hulle C's en D's in A's en B's te verander. Capital Hotel School in Pretoria se missie is om toepaslike geakkrediteerde opleiding en opvoedkundige gasvryheidskursusse aan skoolverlaters en persone wat reeds die werkplek betree het aan te bied. Hulle waardes is gesetel in gesonde pret, integriteit, nederigheid, vrygewigheid en kreatiwiteit. Die nuwe normaal vereis multivaardige werknemers wat verskeie take kan bemeester en uit die boks kan dink. CHS se kursusse is juis so saamgestel om aan hierdie behoeftes van die bedryf te voorsien. Gasvryheidsbestuur is 2 jaar voltyds, terwyl die professionele chefkursus en patisseriekursus 3 jaar voltyds is. Hoogs gekwalifiseerde fasiliteerders daag leerders uit en inspireer hulle om uit te blink. Klein interaktiewe klasse plaas individuele fokus op elke leerder om hulle strewe na sukses te verseker. Hulle bied ook dikwels interessante kookkursusse, funksies en seminare vir die publiek aan. Capital Hotel School, bekostigbaar en inklusief. 'n Hoë persentasie studente vind werksgeleenthede by vooraanstaande instansies. Akademia is 'n Christelike, klassieke en onafhanklike hoër onderwysinstelling vanuit en vir Afrikaanse taal- en kultuurgemeenskappe.
Met 5 fakulteite en 19 verskillende kwalifikasies kan jy jouself in die werksplek onderskei. By Akademia het jy die keuse om of voltydsklas te draf op die Centurion kampus met al sy geriewe, of jy kan die nauurse afstandmodel volg, waar jy die geleentheid het om bedags te kan werk en saans jou klasse aanlyn of by 'n sentrum by te woon. Ek is 'n 3de jaar BCom ondernemingsbestuurstudent aan Akademia. Ek het ook my eie besigheid. Ons leer dikwels nuwe besigheidsstrategieë en beginsels in die klas wat ek prakties kan toepas op my besigheid. Akademia streef daarna om 'n akademiese tuiste te bied waar sowel die denke as die hart gevorm word, met die oog op 'n betekenisvolle en vrye toekoms. Akademia, jou Afrikaanse studietuiste. Nou, ons is teen hierdie tyd nou deeglik bewus van die benarde ekonomiese vooruitsigte in Suid-Afrika en die onderrig en opvoeding is natuurlik die sleutel tot sukses en besighede wat aktief tot ekonomiese welstand kan bydra. En ek gesels nou met Dr. Rachel Marits en sy is die dekaan van 'n fakulteit Ekonomiese Bestuurswetenskappe by Akademia. Goeiemôre aan jou. Môre, Davie. Lekker om jou hier by ons te hê. Baie dankie voor. Wat doen die fakulteit van Ekonomiese en Bestuurswetenskappe by Akademia om kennis uit te bou en natuurlik baie belangrik om vaardighede te ontwikkel? Ek dink ek kan begin deur te sê die rol van die fakulteit Ekonomiese en Bestuurswetenskappe in Akademia begin natuurlik by ons 13 BCom verwante kwalifikasies of Raad op Hoër Onderwys geakkrediteerde programme, maar in Akademia fokus ons spesifiek om die hart en die denke te ontwikkel. So as 'n mens in bestuurswetenskappe kyk na die menslike kapitaalteorie wat sê ons kan deur onderrig en opleiding die waarde van menslike kapitaal verhoog. So die individu se waarde, dit gaan nie net oor die inkomste wat hy kan genereer nie, maar ook die produktiewe bydrae wat hy kan lewer. En dit is ons fokus. So ons wil nie net vaardighede en die kennis oordra nie, maar ons wil spesifiek denkvaardighede sodat ons studente wanneer hulle in 'n werkplek staan, dadelik relevant en produktief en betekenisvol kan bydra aan die werksplek. So kan ek sê dat denkvaardighede is julle fokus? Dit is ons fokus. So ons wil spesifiek die denke ontwikkel. Ja, as mens kyk na hoër onderwys deesdae as 'n bykomende vaardighede of so lewens wat hulle noem lewenslange leer. Dis baie belangrik om lewenslang te leer en seker te maak dat jou vaardighede lewenslang op datum gehou word. Wat doen julle om dit te bereik? Ons by Akademia bly ons fokus sal altyd ons volle dienskwalifikasies wees, ons Raad op Hoër Onderwys geakkrediteerde kwalifikasies, maar ons bly ook in tred met wat in die mark gebeur. En die KPMG verslag van onlangs wat sê die toekoms van hoër onderwys het spesifiek gesê dat 'n mens op lewenslange leer moet fokus in die hoër onderwys en daar het ons 'n platform, 'n kort kursusplatform begin, Akademia et al. Die et al staan vir en ander dinge. Ja. So ons wil spesifiek vir persone wat dalk al reeds gekwalifiseerd is of wat in ervaring het en in praktyk staan, 'n geleentheid gee om kort kursusse wat deur uitgesoekte akademici en kundiges uit ons gemeenskap aangebied word te doen. Met 'n akademiese onderbou, maar praktykgerig en ook 'n geleentheid om dan netwerke te bou wanneer hulle sulke kursusse by ons bywoon. So die idee is om 'n soort van jou kwalifikasie te kry, maar heeltyd by te hou met nuwe goeders. Heeltyd op te skerp, akademiese verdieping, dalk iets heeltemal nuuts te leer. Dis wat lewenslange leer beteken. En hoe maak 'n mens nou as mens nou meer inligting oor Akademie wil kry byvoorbeeld? Jy het genoem hoeveel BCom kursusse bied julle aan? Ons bied tans 13 oor ons 2 programme, 13 BCom verwante kursusse. So hoe kry mens meer inligting by julle en oor julle? Die inligting is op ons webwerf www.akademia.ac.za of mens kan 'n SMS stuur na studeer, is die woord, na 34933. Jy het ook 'n belangrike opmerking gemaak dat julle is geregistreer by dis geakkrediteerde kwalifikasies. Wat beteken dit? Ons Akademia kwalifikasies moet by die Raad op Hoër Onderwys geakkrediteer word. So in ons fakulteit is dit geakkrediteer, maar ons het ook professionele akkreditasie. So ons is by verskeie professionele liggame, SIMA, SAIBAS, FSCA, FPI, is ons kwalifikasies ook geakkrediteer sodat dit praktykgerig kan wees. Dr. Rachel Marits, dekaan fakulteit Ekonomiese Bestuurswetenskappe, baie dankie dat jy vanoggend by ons 'n draai kom maak. Baie dankie, Dawie. Nou as daar nou een ding is wat ek dink seker die belangrikste in die land is, het dit te doen met vaardigheidsontwikkeling en hierdie ouens doen 'n uitstekende job. Volgende aan die beurt is Future Kids en IIE Vega School en daarna gesels Leon met die mense van Vega.
Future Kids SA verskaf die KABV-kurrikulum elektronies aan skole en fokus op grade R tot 7. Dis beskikbaar in Afrikaans en Engels in 'n volledige aflyn sowel as aanlyn weergawe. Om die FFC-produk aflyn te implementeer, het die onderwyser net 'n laptop en projektor of TV-skerm in 'n klaskamer nodig. Die nuutste produk is die Coding and Robotic Curriculum in Afrikaans en Engels. Dit sluit robo-kits met voorgeskrewe meganiese en elektroniese komponente per graad in. Die Future Front Caps curriculum sluit in volledige lesbeplanning vir die onderwyser, inhouds-e-boeke, studienotas en werkskaarte vir die leerders, sowel as die volledige assessering met memorandums. Onderwysers kry opleiding met sertifisering en verminder hulle werkslading, want alle beplanning, navorsing en voorbereiding is reeds gedoen. Future Kids SA, addisionele gratis kwartaallikse aanlyn opleiding en ondersteuning is beskikbaar aan skole, onderwysers, ouers en leerders. Vega School is vernoem na die helderste ster in die Lyra-konstellasie. Daarom staan Vega-dosente bekend as navigators en bied strategiese leiding in kreatiewe rigting in teenstelling met blote verspreiding van inligting wat passief opgeneem word. Vega het ontstaan vanweë die verskuiwing in die wêreldwye paradigma. Konvensionele bemarking en reklame beweeg nou na die samehang van ontwerp, handelsmerkbou en besigheid. Hulle bied IIE voorgraadse en nagraadse kwalifikasies in ontwerp, handelsmerk en besigheid. Vega Navigators is almal hoogs gekwalifiseerde akademici met professionele bedryfservaring. Studente wat hier registreer, sal toegerus word met tydlose vaardighede wat baie gewild is onder werkgewers en hulle sal in staat wees om sinvolle en effektiewe loopbane te volg, ongeag van hoe die werksomgewing verander. Vega School, die enigste hoër onderwysinstelling met handelsmerkgerigte IIE-grade. Kwalifikasies bevat ook ervaringskomponente waar studente in spanne werk om werklike uitdagings saam met kliënte aan te pak. Ek gesels met Amalia van Skalkwyk en Shadai Miles, hulle is van IIE Vega School. Dames, goeiemôre. Goeiemôre. Welkom by ons. Vertel ons Amalia, wat is IIE Vega? So Vega is 'n onderrigbrand van die IIE, so dit is die Independent Institute of Education en dit is die grootste privaat onderriginstituut in Suid-Afrika wat geakkrediteer is deur die Raad van Hoër Onderwys plaaslik en dan internasionaal deur die Britse Accreditation Council. Nee, dit klink vir my baie fancy. Wat onderskei IIE Vega van ander private instellings of dan 'n publieke universiteite, Shadai? Ek kan vir jou sê Vega se studente is geleer om anders te dink. Die IIE kwalifikasies by Vega het so ervaringsgerig komponente, soos Vega Brand Challenge en Vega Brand Activation, waar studente met multidissiplinêre spanne moet werk om real-world briefs te tackle vanaf real-life kliënte. Ja, so dit is 'n praktiese ding ook natuurlik, nee. Natuurlijk. Hoe werk Vega se onderrigfilosofie? Soos jy genoem het, ons filosofie is ervaringsgerig. So ons mantra is wisdom with magic. So dit is waar ons regtig 'n omgewing wil skep waar hulle leer deur te doen en ook 'n omgewing skep waar ons strategiese studente leer van design thinking en dan ons kreatiewe studente leer van strategie. Ja. Watse IIE kwalifikasies kan jy kry deur middel van Vega en wat maak die program dan nou uniek? IIE Vega are thought leaders and trailblazers in design, brand and business. Die programme en grade wat ons aanbied by IIE Vega strek vanaf communication design, experience, game, selfs interior design, ook brand communication, brand management, digital marketing, sowel as copywriting. Ja, so dis nie net jy stap in 'n ontwerpe dingetjie daar op 'n skerm nie. Dit is baie meer as dit. Ja. So gepraat daarvan, jy's nou hier deur IIE Vega, jy het nou 'n klomp goed gedoen. Is jy nou prakties reg vir die arbeidsmark? Ja, ons het 'n studie gedoen en 88% van ons studente 6 maande nadat hulle graad gevang het, kry werk. So dit is voltyds, deeltyds of freelance werk. En dit is omdat ons hulle die vaardighede leer om wat 'n aanvraag is in die industrie en dan ook om 'n betekenisvolle beroep na te jaag, maak nie saak wat in die werksomgewing gebeur nie. Ja, wat ook al vir hulle ook natuurlik werk. Het julle enige geleenthede wat plaasvind nou wat studente daar kan deelneem om bietjie meer te kom
uitvind oor wat julle doen? Ja, natuurlijk. Ons het Vibe wat elke vroeg van die jaar begin. Ons het ook open dae wat reg deur die jaar plaasvind, sowel as Gen V werkswinkels. Dit is om die studente 'n gevoel te gee oor die kultuur van Vega en om meer te leer oor die programme in design, brand en business. Sure. En gepraat van, ons het 'n oop dag die 9de September, volgende week Saterdag 9uur. So asseblief gaan kyk op ons webwerf vir enige ander inligting en vir enige ander events wat plaasvind naby jou. Vertel ons net laastens vinnig wat van die reeks kwalifikasies wat hier Vega verskaf. Ja, so studente kan registreer vir voorgraadse en nagraadse grade. Ons het ook diplomas, kort sertifikate, hoër certificates en dan kort kursusse op al ons campusse, so dit is landwyd, nagraads, voltyds en deeltyds en ook aanlyn. Lieflik. Jo, Amalia van Skalkwyk en Sadie Miles van Vega. Dankie dat julle kom kuier. Baie dankie. Nou kyk ons na laaste 3 ondernemings wat sorg dat onderrig en opleiding op 'n hoë standaard in ons land bly en dan gesels Charlene met verteenwoordigers van 'n innoverende kleuterskool franchise in Rustenburg. Eruditio is die Latynse woord vir kennis en insig. Die hooffunksie is die implementasie van hoë impak opleiding vir groot maatskappye en SME's. Hulle lewer altyd uitstekende diens met 'n groep professionele kenners wat waarlik omgee oor die impak wat hulle maak. Die fokus is hulle mense. Jy kan stelsels, prosesse en kwalifikasies oral kry, maar wat jy nie oral kry nie, is 'n groep mense soos hier wat passievol is oor hulle werk. Eruditio staan vir kwaliteit vaardigheidsontwikkeling, opleiding en oplossings vir die groei van ondernemings en verskaffers. Eruditio believes in high-impact, large-scale programs. We stand by our values of training to make impact that lasts a lifetime. Eruditio offer 'n verskeidenheid kwalifikasies wat SETA asook QCTO geakkrediteer is. Wiskunde meneer is die ekstra wiskunde klas wat perfek in jou skooltas inpas. Die handboeke is daar om probleme op te los, nie om nog te veroorsaak nie. Elke les in die handboek kom met 'n QR video wat die werk vir jou verduidelik en die beste van alles, jy kan dit op jou eie tyd deurwerk. Wiskunde meneer se on-the-go ekstra klasse kos 'n fraksie van die ekstra klasse wat jy in elk geval nie voorlus het of jou ouers voor tyd het nie. Check hulle graad 8 tot 12 gewone wiskunde en graad 10 tot 12 tegniese wiskunde handboeke en demonstrasieklasse by die aanlyn winkel wiskundemeneer.co.za. Rabbit Kids is begin as 'n kleuterskool in Rustenburg, wat babatjies vanaf 4 maande en kleuters tot 5 jaar inneem en onderrig. Hier word die waardes van respek, integriteit, verantwoordelikheid, diensbaarheid en erkenning as die boustene van ware geluk gekoester en nagestreef. By Rabbit Kids gebruik hulle 'n saamgestelde kurrikulum onder leiding van gekwalifiseerde opvoeders. Leerders kry die nodige blootstelling en ingryping om heeltemal op koers te bly by die ontwikkeling wat vir skoolgereedheid moet plaasvind. Die Rabbit Kids suksesresep en konsep is saamgevat en hulle is tans besig om vinnig uit te brei na verskeie dorpe dwars oor die land. Kontak gerus Chantal Krause of Bianca Taljaard vir franchise besonderhede. Rabbit Kids, beproefde kleuteronderrig vir volslae skoolgereedheid. Ek gesels met Chantal Krause en Bianca Taljaard van Rabbit Kids. Julle, ek dink mense wat met kinders werk, is ongelooflik. Die geduld, die taai senuwees wat 'n mens moet hê om dit te doen en dan om 'n besigheid te bou wat gefokus is om kinders sterk te maak vir die lewe, moet 'n ongelooflike voorreg en 'n ongelooflike ding wees. Bianca, hoekom het jy Rabbit Kids begin? Man, deur die passie wat ek en Chantal het vir kinders, het Rabbit Kids Persig ontstaan 6 Januarie 2020. So ja. En wat is die konsep agter dit? Want ek hoor dit is 'n konsessie of franchise soos ons dit ken. So jy het dit begin en jy gee ook vir ander mense die geleentheid om deel te word van hierdie wonderlike projek. Ja, nee, ons doen definitief. En kyk, ons passie agter dit is maar om reg oor Suid-Afrika seker te maak dat
ons kinders die beste opvoeding kry. Want dis wat elke ouer wil hê vir jou kind. En ek dink die konsep wat ek en Chantel bymekaar gesit het, is absoluut 'n wenresep. Ja, Chantel, vertel vir my meer oor die redes hoekom julle Rabbit Kids begin het. Nou gehoor die passie wat julle het, maar is daar spesifieke dinge wat julle glo kinders moet leer? En daarom het julle gevoel dat julle dalk in 'n goeie posisie is om dit vir hulle te help bied deur julle onderneming. Ja, natuurlik. Ons as Rabbit Kids glo aan ons onderwysers, ons opvoeders. Dit wat ons vir ons kinders bied, die liefde, die veiligheid, die opvoeding, om hulle skool gereed te kry. En dit wat ons nou al het by Bergsig, Rabbit Kids Bergsig, kon ons al toepas by Rabbit Kids Protea Park, en dit is net 'n wensresep vir Suid-Afrika. Dit is 'n wensresep vir ons kinders se toekoms. En hoekom dit vir onsself hou, as ons dit kan blootstel aan ander kinders en hulle ook kan blootstel in dit wat ons het. Hoeveel van hierdie franchises het julle nou? Ons het ons eie een, dit is Rabbit Kids Bergsig, en dan het ons nou ons eerste franchise verkoop, Rabbit Kids Protea Park. Fantasties. En Bianca, ek hoor dat julle ook nogal fokus op entrepreneurskap in Rabbit Kids. En jy's baie passief vir ons het nou van die lig af het ons daaroor gesels en ek kon sommer sien hoe helder jou gesig op toe jy daaroor praat. Ja, definitief. Ek dink ons land is net 'n awesome land en hy leer ons om entrepreneurs te wees. En ek het daai konsep vasgevang in die skool dat kyk, as elke persoon wat ons in Rabbit Kids glo, dat 'n kind het die konsep wat kinders het om te kan droom sonder enige limite. En dit maak 'n kind 'n entrepreneur. En dit is as gevolg van dit wat ons besluit het, luister hierso, ons gaan hierdie franchise begin, ons gaan dit blootstel. Dit is hoekom Rabbit Kids the way is to go. Want dit is net alles die riglyne en goed wat ons daar neersit vir die kinders. So wat doen julle met hulle? Hou hulle mark daar? Moet hulle goedjies maak en verkoop? Wat is van die goedjies wat julle met kyk, hulle doen ons leer hulle van soos jy sê, mark daar, mamma bring gou 'n 10 randjie skool toe, ons verkoop 'n roomhuis, laat hulle weet, ons betaal geld, hierdie ene ontvang iets, dat elkeen, jy kan wees wat jy droom om te wees. Ja. Chantel, net vinnig, hoe kan mense met julle kontak maak as hulle belangstel in 'n franchise? Indien enigiemand belangstel of meer inligting versoek, kan hulle myself of Bianca kontak. Ons nommer sal op die skerm wees, en dan kan hulle ook ons e-pos stuur by info@rabbitkids.co.za. Hulle kan ons webwerf besoek, dit is www.rabbitkids.co.za. Enige versoeke wat hulle verrig, enige vrae wat hulle het, sal ons dan deurgaan en ons sal dadelik vir hulle in aanraking kom met hulle. Baie dankie dat julle vanoggend kom kuier. Ek hoop mense kontak julle en baie sterkte. Baie dankie. Dis Chantel en Bianca, ons is baie trots op al hierdie ondernemings wat voortdurend 'n belangrike bydrae maak tot die land se ekonomie en sy mense. En so gepraat van die ekonomie, Davie is volgende aan die beurt met sy ekonomiese praatjie. Blue Nova Energy is 'n trots Suid-Afrikaanse lithium-ysterfosfaat-batteryvervaardiger en verskaf batteryoplossings direk aan installeerders en verspreiders. Nou, ek het gereken om vanoggend reeds oor onderwys en vaardigheidsontwikkeling te gesels, want dit is van 'n ekonomiese oogpunt absoluut krities belangrik dat jou ekonomie en jou mense in jou ekonomie die nodige vaardighede het. Nou kom ons kyk 'n bietjie lyk hierdie tipiese 'n model van onderwys. Hierdie tipiese model van onderwys beteken 'n ou staan ernstig, partykeer 'n vrou, maar gewoonlik 'n man staan voor 'n klas en hy gee 'n klas vir 'n klomp kinders of 'n klomp mense voor hom. Dis die tipiese model. Daai model is ongeveer 1000 jaar oud en daai model is besig om dramaties en baie vinnig te verander en in die toekoms gaan onderwys heeltemal anders te lyk. Onderwys is een van daai industrieë wat ek dink, een van die 4 groot industrieë wat ek dink ongelooflik gaan verander oor die volgende tyd. Nou, onderwys het 'n klomp ekonomiese deurbrake gehad. Dis ekonomiese deurbrake, niks anders nie. Een van daai grootste ekonomiese deurbrake in die geskiedenis van die mensdom het so wat 100 jaar terug gebeur, toe dit verpligtend begin word het om dogtertjies skool toe te stuur. Daar selfs vandag nog lande wat nog nie eens hulle dogtertjies skool toe stuur nie. Maar wat gebeur as die dogtertjies skool toe stuur? Ewe skielik verdubbel jy jou werksmag. Nie ewe skielik die helfte van jou werksmag het ewe skielik ook goeie vaardighede en dit dra by tot ongelooflike ekonomiese groei. Maar onderwys is besig om nou op verskeie ander maniere ook te verander. In die toekoms gaan dit baie meer tegnologies gedrewe wees. Dit gaan baie meer gebaseer wees op die internet byvoorbeeld en die aard van kursusse gaan begin verander. Dit gaan baie minder klem wees op kwalifikasies en baie meer klem op vaardighede. In die toekoms gaan jy meer die geleentheid hê om jou kwalifikasies aan daai kursusse wat jy volg self saam te stel sodat dit spesifiek vir jou pas. In die toekoms gaan jy baie meer en voortdurend moet gaan leer. Maar die heel belangrikste van
van alles is dat ons met die klem plaas op onderwys waar dit werklik waar saak maak. En dit is op primêre onderwys. Natuurlik is die ander goeders ook belangrik, maar primêre onderwys is by verre die grootste en die belangrikste aspek van onderwys. Daardie eerste jaar wat jy gaan leer in graad 1, daai sprong in kennis gaan jy nooit weer herhaal nie. Selfs nie in jou laaste jaar in jou PhD gaan jy soveel leer as wat jy in jou eerste jaar op skool gaan leer nie. En dis wat die klem moet wees. Ons gas Brent Lindeque, the good things guy. Dit is 'n ongelooflike voorreg om met jou te kan gesels vandag. Was there anything in your upbringing that gave a hint that one day you would be the good things guy? You know, if I look back at growing up, I don't think so. I don't think I had this vision that I would create this platform that has become South Africa's top good news site. But I will say that I had the most incredible family and friends and peers around me that truly made me the man I am today. And I was very thankful for everything that they did for me. Ons is baie dankbaar vir daai twee woorde Afrikaans. Ek kan bietjie Afrikaans praat, so I'm going to throw it in there whenever I get the chance. Is jy baie na aan jou ma? Dit lyk so na die foto's wat ons gesien het, né? You know, I guess every son, or most sons, are mommy's boys. And I definitely am. I love my mom to bits. I lost my father a couple of years ago, and she's the only parent I have left. So I love her with all my heart. I think I phone her maybe 5 or 6 times a day for the most random stuff. I'll be like, my moms out there would love you. I phone her and I'm like, Ma, ek het dit geëet, or whatever. Like, we speak about stuff all day. And yeah, she's a really good mom. Yeah. Where did you grow up? In die Sept van Johannesburg, in Alberton, is where I grew up, my hometown. Yeah, great upbringing. I've got an older brother, a younger sister, and a younger brother as well. And Alberton, hometown. Still love old Alberton. Yeah, you're flying the flag for die suide van Johannesburg. And then you flew the flag so high that Oprah noticed you. Good grief. Amazing opportunity to meet her. Tell us how that came about. So a couple of months ago, I got an email requesting to meet with Oprah so I could interview her. And they'd selected one of 4 journalists in the country to sit down with her. And I got the email and I cried. I literally cried. I thought to myself, whose life is this? Oprah Winfrey wants you to interview her. Like, how does that even work? She was in the country doing a conference here, and I got to go to the conference, and it was about lunchtime. My WhatsApp beeped, and they said, you just wait right there. We're going to remove all the delegates, these 1,000 people out the hall. They were all going to lunch, and the 4 of you are going to sit down with Oprah. And yeah, it was an incredible experience. She's larger than life, but probably the kindest person I've ever met. Sure. And let's go back to where all of this started with one random act of kindness. You get asked about that quite often. Yeah, I laugh because it is really funny. So it started 9 years ago. There was an online viral trend that had taken the world by storm. It started down in Australia, and it was all about drinking alcohol. Okay. It was all about drinking alcohol. The idea was to take a sip or down something, nominate people to outdo what you've done, and post that online. There were millions of videos being uploaded. It was the first real viral trend that used social media as a catalyst to push itself. And I was watching it from South Africa, and I thought, we can do it better. Yeah. There's something quickly. We can do. Oh, right, let's get to it. So I did a random act of kindness instead of drinking. Posted that online, and it went viral, and that's how it all started. And here you are, the good things, guys. So wonderful to have you with us. I hope you can feed some positivity into Davy and Leon. All the best. Jongens, baie pret hier in die ateljee. Nou, verlede week het ons saam met Henrietta Gryvenberg gekyk en wat 'n talentvolle vrou. Dit was lekker om te sien dat julle ook met ons saamstem. Gerda Kreer het op Facebook geskryf, Henrietta was so oulik, so vol lewe. Ek het haar aan haar lippe gehang. Leon,
Jy is oulik met jou onderhoude. Lekker om jou opgewonde te sien. OntbytSAKE bly die beste program op kyk. Baie oulik. Dankie. Ag jou oulik. Kyk, ek bloos sommer man. Dankie Gerda. Nog iets wat my opgewonde maak is die ontdekking dat ons eie weer- en landbouaanbieder Annika de Beer 'n uitstekende fotograaf is. Sy het die afgelope week gaan blomme kyk aan Namakwaland en het ons bederf met die mooiste kiekies wat ons graag met julle wil deel. Daarop het Pieter C. Voges hierdie boodskap gestuur. There is a gladness, ekskuus, dit klink soos 'n Engelse gedig. There's a gladness that overwhelms a person when walking in fields of flowers like that. It seems to go on forever. The smell is almost intoxicating. Everybody should visit this at least once in their lifetime. Was ek so 'n bietjie David Attenborough vibe? David Attenborough. Ja, nee, lag van ons gas. Die Good Things Guy is hierdie beslis gepas. En 'n mens trots Suid-Afrikaanse maak. En hierna is dit ek, Pieter de Tooy, met nuusake oor die probleme in die land. ontbytSAKE kuier graag saam met ons kykers op sosiale media soos Facebook, Instagram, YouTube, TikTok en LinkedIn. Ons bied ook advertensiegeleenthede daarop. Met King Price is jy altyd verseker van koninklike diens. Besoek kingprice.co.za vir 'n verpligtingvrye kwotasie en kry die koning van versekering aan jou kant. King Price is 'n gelisensieerde versekeraar en FTV. Pieter de Tooy, ons nuuspersoon van die week, soos gewoonlik. Pieter, goeiemôre en baie welkom. Dankie Dawie. Ek dink dit is seker gepas om te begin met hierdie absolute ramp. Ja. Hierdie absolute ramp wat Johannesburg in die land getref het. Ja. Die afgelope week. Nou hierdie gebou wat in Johannesburg afgebrand het, 73 mense is dood. Die Gautengse forensiese patologiese dienste het Vrydag gesê net 12 van die lyke wat hulle gekry het is herkenbaar. 62 menslike oorskotte is so verbrand dat hulle waarskynlik nie kan bepaal wie die mense is nie. Nou dit is nog 'n voorbeeld van waar sistemiese regeringswanfunksie besig is om mense letterlik dood te maak. Hoe baie keer het ek en jy nie al gepraat van mense wat sterf of in hulle lewens verloor as gevolg van swak regering nie. As dit nie was vir die uitbraak van daai van cholera noord van Pretoria nie, is dit die straat wat ontplof in die middestad van Johannesburg en nou die gebou in die middestad van Johannesburg wat afbrand met mense wat doodgaan. Dit is net nog 'n funksie en 'n voorbeeld van waar staatswanfunksie en ineenstorting besig is om mense hulle lewens te kos, Dawie. Ja, en dit is absoluut, ek meen wat kan 'n mens sê? Wel, dis mense wat dood is, maar die rede hoekom dit gebeur is omdat daar oor 'n baie lang tydperk nie in die middestad van Johannesburg gehoor gegee is aan bouregulasies, veiligheidsregulasies en basiese lewensstandaard regulasies wat deur die stad veronderstel is om afgedwing te word. Maar dit word nie gedoen nie, want ons net eenvoudige wanbestuur en disfunksie. Kom ons praat oor 'n stukkie goeie nuus daarop, sou ek sê. En jy sê die skerpioene op 'n manier is besig om terug te keer. Skerpioene 2.0. So wetsontwerp is hierdie week deur die kabinet goedgekeur en ook deur die minister van Justisie en is nou op pad parlement toe wat die nasionale vervolgingsgesag so onafhanklike is 'n ondersoekdirektoraat wat gelei word deur advokaat Andrea Johnson. Daai wetgewing gaan na parlement toe en dit gaan daai liggaam permanent maak en dit gaan ook daai liggaam die magte terug hê wat die skerpioene destyds gehad het. Jy sal onthou 2007 toe Jacob Zuma verkies word as president van die ANC was die eerste taak wat hulle self gestel het om van die skerpioene ontslae te raak. Hoekom? Want die skerpioene was besig om jag te maak. Het hulle 'n werk gedoen en jag te maak op korrupte politici. So die oomblik toe dit baie naby aan Jacob Zuma en sy trawante kom, het hulle die skerpioene nek omgedraai. So nou kry ons daai magte terug, maar dit is hoeveel jaar later? 15 jaar later, na 2008 wat die skerpioene gevou het. So ons het 15 jaar verloor en in daai 15 jaar weet jy wat gebeur het. Staatskaping en korrupsie het endemies in Suid-Afrika. Laat ek net mooi verstaan wat nou hier beteken dit dan basies dat wat is nog steeds die valke nie waar nie? Nee, dis nie die valke nie. So binne die nasionale vervolgingsgesag die staatsadvokate, staatsaanklaers, het jy 'n onafhanklike ondersoekdirektoraat. Nou het jy advokaat Andrea Johnson wat in die hoof sit daarvan en haar mandaat is nou net om staatskaping te ondersoek. Maar sy het nie ondersoekers nie, Dawie. Sy is afhanklik van die polisie wat wanfunksioneel is. En dis die probleem. En dis die probleem. So sy kry nou haar eie ondersoekers. Sy kan haar eie ondersoekers aanstel en forensiese ouens aanstel wat hierdie gekompliseerde ondersoeke kan doen. So sy is nie meer afhanklik van die polisie nie en dis 'n goeie ding. Dis hoe die FBI werk, dis hoe die wêreld se voorste teen korrupsie. Maar gaan sy mense kry?
Dis die probleem. Baie van daai ouens het die openbare sektor verlaat en werk nou vir groot regsfirmas, groot forensiese ondersoekers, waar hulle nie blootgestel word aan die gemors wat die staatsdiens geword het nie. So haar uitdaging, en ek het gister of ek het donderdag met haar gepraat, en die uitdaging is om hierdie talent terug te kry. Hulle moet die ouens behoorlike salarisse betaal en hulle moet hulpbronne kry om hulle job te doen. Maar as sy haar werk begin doen, gaan daar nie met haar ook gebeur as wat met die skorpioene gebeur het nie. Hulle gaan net sê nee, kom ons Dis die vrees daarby baie kritici sê die wetgewing, die voorgestelde wetgewing gaan nie ver genoeg om die onafhanklikheid van die ondersoekdirektoraat te waarborg nie. Want sou hulle weer te naby kom aan die president sê nou maar met pala, of wat ook al die geval kan wees, kan politici weer eens hierdie liggaam die nek omdraai. Maar ons moet keer dat dit gebeur. Ons weet wat met die skorpioene gebeur het, ons weet wat daarna gekom het, so ons in die burgerlike samelewing moet keer dat dit gebeur. En ons is nou die pers, en ek kan vir jou sê, dis julle verantwoordelikheid. Natuurlik ons almal, en maar dis vir al julle almal van ons in burgerlike samelewing, almal van ons moet keer, ons het gesien wat gebeur het, ons moet keer dat dit weer gebeur. Kom ons vat die land terug. Pieter, dankie dat jy weer 'n keer met ons 'n draai kom maak. Dankie daarmee. Lekker altyd met hom te gesels. Ons kyk nou na daardie lekker plankie steaksous. Plankie steaksous gee 'n groot stap vorentoe vir jou braai. Gooi daai heerlike vleisie, hoender of groente op 'n mooi plankiebord. Sny dit in vingerappies, sprinkel plankie steaksous daaroor en ervaar die geure en smake wat na vore kom. Ons as die vervaardigers van plankie steaksous streef daarna om vir elke braailiefhebber in Suid-Afrika 'n unieke ervaring te gee. Plankie steaksous, kontak hulle gerus om dit op jou rakke en in jou dorp te hê. Ook aanlyn beskikbaar met landwye afleweringe. Dit was weer eens 'n feestelike dag van groot opgewondenheid by die 18de SA Terroir wyntoekennings, wat vanjaar by die Landsraak Hotel in Stellenbosch gehou was. Daar is 5 trofees toegeken en 35 nasionale wenners vanuit 15 verskillende wynterreine aangewys. Kom ons kyk. Daarna is dit terug na Corley, wat vandag die nasionale wenner van die Rietvallei Wynlandgoed hier in die kombuis het. The top wine for 2023, Alto Cabernet Sauvignon 2018, Berto van der Westhuizen. Lekker vir my om die voorreg om het te ontvang vandag en dit is belangrik om te weet dat dit nie net ons site is wat spesiaal is, maar ek dink die hele Helderberg. Ons hoof fokus op die Helderberg en ek praat nie namens myself, ek praat nou sommer van ons alles produsente is Cabernet Sauvignon. So vir ons is dit belangrik om altyd Cabernet in die voorpunt te hê van wat ons preek elke dag en wat ons probeer doen. So vir ons is dit 'n baie aangename ervaring op die stadium. Rietvallei Landgoed het buitengewoon goed presteer om vir die 3de jaar agtereenvolgens die trofee vir die top landgoed te verower en ook die trofee as top presteerder te wen. Robertson is 'n streek met baie erkenning kry. Ons het hierdie kalkryke rooi Karoo gronde, is dit genoeg son, is dit water, ja, die cultivars doen net so goed by ons. Altesaam 66 enkelwingerdwyne is verjaar beoordeel en die SA Terroir trofee vir die top enkelwingerdwyn is aan die Almankerk Chardonnay 2020 in Elgin toegeken. 'n Enkelwingerdwyn is die mees ware uitbeelding van 'n terreingedrewe wyn uit 'n spesifieke grond en klimaat. So die Chardonnay kom van 'n spesifieke blok af wat eintlik baie koud is. En ons het in die laaste 10 jaar wyn gemaak daarvan. En nou na 10 jaar het ons die ding op punt gekry waar hy nou pryse begin wen. Die trofee vir die top area is aan die Mamasbury wijk in die Swartland toegeken. Die grootste bydrae hier was van arbeidsgenotwyne in Rebecca Steel, wat deel is van die wijk, wat 3 nasionale wenners opgelewer het. Ja, ek dink 'n kleiner kompetisie soos hierdie wat eintlik maar een van jou butiek wynkompetisies is een van daai kompetisies wat erkenning gee aan kellers in kleiner streke en kleiner afgebakende gebiede. En dan, jy weet, daar's heelwat landgoedere wat moeite doen met enkel cultivar wyne en kan uiting gee aan die terroir of die verskillende omgewings waar hulle dan basies vandaan kom. Ons het 'n baie sterk fokus hierdie jaar oor ons mense, ons besighede, ons trots. En as ons daarna kyk, is die wynplase en die wynmakers 'n integrale deel van daai storielyn in 2023. Die wyn, die passie wat by die mense lê by terroir, ons deel daai
grootliks met terroir en daarom is dit vir ons 'n groot voorreg om hierdie jaar weer hier te wees. Dit is vir ons 'n voorreg om 'n borg te wees, maar hopelik ook 'n vernoot vir die wynbedryf deur data-gedrewe oplossings te bring, te fokus op kliënte, te fokus ook op volhoubaarheid en verhoudings te bou. Hierdie is vir ons 'n geleentheid om verhoudings te bou en waarde toe te voeg ook tot die wynbedryf. Terroir vir ons is fenomenaal. Dit is 'n uitstekende inisiatief van julle. En is net om te celebrate wat die wynindustrie, die beste wat die wynindustrie kan lewer van 'n stukkie grond en die omstandighede. 'n Spesiale oorkonde is by die geleentheid aan Olivia Puna, uitvoerende bestuurder van die Wyn en Spiritusraad, oorhandig op die 50-jarige bestaansjaar van die Wyn van Oorsprong skema, wat op 1 September 1973 amptelik in gebruik geneem is. Die SA Terroir kompetisie is gebaseer op die wyn van oorsprongstelsel van enkelwingerd, landgoed en wyke. Olivia, baie geluk aan die Wyn en Spiritusraad. Wel gedaan. Well done. Vallei Wine Estate se Heritage Collection Estiana 2019 Cabernet Sauvignon Cabernet Franc is as nasionale wenner by die terroir toekennings aangewys. Nou die vleis is reeds gaar uit die oond, mooi geskorrie of gerooster aan die buitekant en hopelik is hy nog pink aan die binnekant. Ons gaan net hierdie dit lyk gebrand, maar dit is nie. Net afval as ons hom nou sny. Nou jy kan nou 'n stuk folie bo oor hierdie vleis plaas terwyl die vleis rus vir daai 20 minimum van 20 minute en hoe langer die vleis rus, hoe minder vleissappe verloor jy as ons dit later sny. Nou dit gaan ook effe makliker in dun snytjies gesny word as dit dan nou afgekoel is. Nou terwyl die vleis rus, gesels ek oor al hierdie ander elemente hier voor my. Nou al staan hierso, hier het ek baba spinasie blare, ek het mini kruieblare en van dit gaan ek 'n bed vir hierdie hele koselemente wat ons hier bo op pak doen. Nou geroosterde bababeet, geroosterde aartappel, blokkies, selfs geroosterde eiervrug kan ook enige van hierdie ander twee elemente vervang. Nou groenbone wat ek net vinnig met botter en sout en peper gebraai het in hierdie pan en dan bokkaas, feta of halloumi is goeie opsies van kase op hierdie bord dan nou. En 'n bloedoranje lemoen of selfs 'n hartjie. Nou die skil word net afgesny en dit word in sirkels gesny en dan het ek dit so in die helfte gesny. Nou jy gebruik die lemoene as 'n stukkie vars kleur en buite die boks element. 'n Of dalk ook 'n geroosterde botterskorsie sal ook goed werk as 'n plaasvervanger vir hierdie, maar ek hou van die lemoen element want dit is die suurigheid in ons dis en onthou ek praat altyd van daai 4 sintuie in kos en dan vir die laaste is die kraak element, so 'n paar grasgroen pimperneute bo-op. Nou jy gaan dit natuurlik eerder herken as 'n pistachio neut en dan heel laaste, maar verseker nie minste nie, is hierdie dubbel Griekse jogurt wat ek hier het. Nou moenie bekommer raak oor al die diversiteit van my kos en al hierdie elemente nie. Dit gaan met optelling als perfek saamwerk op hierdie een bord. Nou onthou die belangrikste deel en die ster van my hele bord vandag is die vleis. Ek gaan dit nou in dun papierdun stukkies sny met een van my skerp vleismesse, maar as jy 'n elektriese mes het, werk dit eintlik die vinnigste en die maklikste. Nou laaste is die sous en verkies ek 'n sitrus en 'n mosterdheuningssous by die dis. Die smaakprofiel bring net al die aparte elemente tot een. Nou jy kan hom tuis maak. Hierdie een wat ek hier het, kom sommer uit 'n botteltjie uit die supermark. Nou ek maak gou so lank reg vir opdiening, maar hierna gesels Leon eers oor goeie dinge met Brent Lindeque, ons gas vandag. Uitkyk vleis en supermark bied iets vir almal vir elke geleentheid. Koop aanlyn en besoek ons maandag tot Saterdag van 5 tot 7. Ek gesels met ons gas Brent Lindeque, the good things guy. Dit is so lekker man. It's lekker to be here. Look, I mean, ek moet vir julle sê, hy bring 'n energie in die stel, die mense hop hier ons soos energizer rasies. Dit is regtig so, en dit is regtig lekker om jou te hê. Eerste ding wat ek wil jou vra, sê nou jou naam nou Brent is. Dink jy dit sou snaaks gewees het as jou van Rie olie was?
Maybe. Kyk, eerste spesiale vraag. Sê vir die mense by die huis wat nou wonder ek, the good things guy, hoe lyk 'n dag vir jou in die oggende? Staan jy op en dan skyn daar seker strale van son by jou kamer in en dan sing jy, dan gaan jy. No, so I don't think anybody's day starts like that. I don't think so. A day in the life of Brent Lindeque, the good things guy, dit is mal. Yeah. I like to think that I work 4 or 5 different jobs. Okay. So it's the writing, running the business, which is good things guy, radio features, I do a couple of talks, sometimes I do TV, like this. Jy sien. But every day is different and every day is hectic. So dis besig met klomp verskillende goed. Onder andere dan nou 'n keynote spreker of 'n motiveringsspreker, vertel ons 'n bietjie daarvan. Wat praat jy op verskillende plekke in die land? Yeah, so I think I sort of fell into that. It became part of the good things guy universe. Yeah. And I find myself now on stage 3 or 4 times a week, where I'm getting up in front of corporates or schools and I'm delivering, I don't like to say motivational talks, because I don't know if I'm a motivator, but I bring happy stories. And I remind South Africans that the country is not falling over yet. And that and that there's really, really good news all around us. There's good things happening every single day. Maar is dit nie tog maar, en ek dink dis waarskynlik die ding waar dit gaan is, dit is tog stories wat mense motiveer en inspireer, want ek dink, as jy vir iemand sê, ek het dit gedoen, so jy kan ook, then that is that story. So jy is 'n motiveringsspreker, deur stories van ander mense te deel met mense. Absolutely. Stories inspire. It's exactly what you're saying. And the more we tell those stories, the more we can see another side of our country. And what we found is when we publish these stories and they get shared, people are inspired to do good things as well. So it actually creates a culture of good in the country. Seker. Nou, wat nou vir my baie interessant is, Good Things Guy het begin as net 'n ding, né? Maar nou is dis 'n besigheid. Dis 'n ding, so daar's mense wat vir jou werk. Ja, dit was 'n idee om net een storie elke dag to put it out there. Just one story, one good news story. And 8, 9 years later, on a good month, we got 2.5 million readers that come to the site. Wow. And I've got a team. I've got a team of journalists that are working every day while I'm here. They're out there to bring South Africa the good news. Want hulle is daar buite, so hulle gaan soek hulle daai stories. Hoe werk dit? Waar kom hierdie stories vandaan? Want dis uiteraard hier oral om ons, maar dis baie keer moeilik om daai stories te gaan kry tussen al die donker nuus die. Dit was moeilik 8 years ago. It was incredibly tough. There were days where I couldn't find good news because it just seemed that there wasn't any. But now, a lot of stories get sent to us. So our inbox is overflowing. And the team and myself, what we do is we try get that news, research, interview, and then write those stories in a way that South Africa can appreciate them and read them. Ag, Brent, dit is vir my baie lekker met jou te praat. Dis jou energie en positiwiteit is reg. Ons spot nou daaroor, maar dit is regtig so. Dit is baie lekker om jou te hê. En nou Dawie, kyk, ek dink jy gaan vir hom opvat. Of dalk kry hulle mekaar in die middel. Ons sal maar nou sien. Oor na vroue sake net hierna. Ontbytsake se sakefokus is die spil waarom alles draai. En ons is trots daarop om julle die room van Suid-Afrika se klein en medium besighede te wys. Die September-uitgawe van Rooi Rose het vir Luyandi Durant op die voorblad en sy vertel hoekom sy altyd so besig is. Die modeontwerper Hendrik Meyer Vermeulen gesels oor die sukses van sy klere op loopplanke van Milaan tot Parys. En hier is 'n artikel oor 'n entrepreneur wat die korporatiewe wêreld verlaat het om limonade te maak en te verkoop. Leon van Hierop help jou om die beste fliek en TV-keuses te maak. Dit alles saam met nog raad oor mode, skoonheid, dekor en tuin en natuurlik 'n lekker kompetisie. Jy kan 'n Willem Botha Beauty geskenk pak en ring ter waarde van R25.000 wen. So gaan kry nou jou rooi rose mense. Net hierna is dit weer ek en Louise Volskenk van Halo wat vir ons nog 'n grimeer triek wys in leefstylsake. Hierdie maand in jou rooi rose, ons voorbladster Luyandi Durant verklap waarom sy altyd so besig is en ons deel raad oor hoe om kinders se wiskundevrese te besweer.
Dana Snyman se rubriek is 'n moedlees en jy kan 'n Willem Botha Beauty geskenkpak as ook 'n ring ter waarde van R25.000 wen. Die September uitgawe is vanaf 25 Augustus by die meeste winkels vir slegs R59.90 beskikbaar. Kry jou rooi rose, sit agteroor en geniet die uitgawe. Die vrou wie almal nie kan wag om in die ateljee te sien nie, Louise Volskenk van Herhaling Academy. Louise, baie welkom. Waaroor het ons wenk van hierdie week gegaan? Baie dankie. Ons het hierdie keer gaan ons praat oor mense wat voel hulle het klein oogies en hoe kan ons daai oë groter laat lyk? Nou, wie was jou gelukkige wenner wat hierdie make-over gekry het? Yes, so ons tyd was 'n bietjie verstreke geweest. So ons het 'n make-over gebruik van iemand wat gekom het vir 'n make-up klas by ons. Okay. En sy het eintlik gevra tydens haar klas, ons moet asseblief nie haar foto's share op sosiale media nie. En toe was haar make-over so amazing dat ons het toe nou haar gebel en gevra, hoorie, kan ons asseblief jou foto's op nasionale TV share? En sy het toe ingestem en haar naam is Zurey van Heerden. En jy sal nou dink dat haar oë lyk dalk nie. Ja, want ek wou net vir vrou, ek het na die foto's gekyk en dit lyk nie vir my of sy vreeslike klein oë het nie, want sy het hierdie pragtige groot wye oogbank, ja. Exactly. Ja. Wanneer jy praat van iemand met klein oë, gaan dit nie altyd oor die spasie van jou ooglid na jou wenkbrau nie. Dit gaan oor die fisiese oog self, waar baie mense voel, as jy smile, dan gaan hulle soms so toe en hulle is klein. Ja. So my wenk vir julle vandag is 'n paar goedjies wat jy kan doen om dit te laat groter lyk. 'n baie goeie wenk is om 'n wit oogpotlood te vat en dit hier in die binnekant van jou oog te sit. Ek het gisteraand 'n laat aand gehad en dit was die eerste ding wat ek gegryp het, 'n binnekant van my oë, want dit laat onmiddellik jou oë net helderder en oper en groter lyk. En dan baie belangrik is jou oogskadu, om te werk tussen jou donker en jou ligte kleur. So jou donker kleur is, soos ons laas ook gepraat het, om hierdie velletjie wat ons op begin oorhang, terug te stoot. So hy gaan outomaties diepte skep in die oogbank, om die oog op te lig. En dan jou ligte kleur, soos wat ek nou hier vandag het, sal jy sien my ligte kleur is op die oogbal self, om baie te fokus op dit. En dan wanneer jy reguit voor jou kyk, om seker te maak dat daai ligte kleur hier is. En daar kan jy 'n bietjie van 'n blink ding ook gebruik en dit sal onmiddellik die oë laat groter lyk. Ja, ons tyd is amper verstreke, maar ek moet jou vra oor vals wimpers. Kan dit jou oog laat groter lyk? Dit kan ja, maar nie te swaar nie, want dit kan outomaties dan weer jou oë laat kleiner lyk. Ja. So 'n ligte natuurlike stelletjie kan verseker as jy dit kan sien as jy so voor jou kyk en jy sien die lashes so uitsteek. Die persoon wat jy gebruik het, Zurey, het sy vals oogwimpers aan. Yes. Mense dit nie sê nie. Dis baie mooi natuurlike vals oogwimpers. Fantasties. Ons sien uit om jou weer hier in die ateljee te hê vir ons volgende grimeertriek. Leon gesels net hierna met een van ontbytSAKE se projekbestuurders. Sit jou besigheid in 'n hoë rad met Pollen Finance. Kry 'n besigheidslening binne ure. Pollen Finance, hier vir die dapperes. Ek gesels met die stel van Staden, een van ons besige projekbestuurders, môre. Môre Leon. Waar is jou volgende sake fokus? Ek gaan 'n fokus doen op die Wesrand, so ek sluit Rodepoort en Florida in. Dan gaan ek kyk na Randburg waar ek Kaya Sands, Randburg, Fourways, Northcliff, Sandton en Rosebank insluit. Noordelike voorstede basis van Johannesburg. Ja. En enige besighede in daai area kan jy ja, die plek is beperk. Hulle moet my maar so gou as moontlik kontak. Ja. Daar is net 'n paar minute nog beskikbaar. Ja, nee, so hulle sal moet spring. Korrek. Wanneer word hierdie program uitgesaai? Ek werk nou my laaste program vir die jaar en hy is die 11de November. Ja, okay, so dit alweer daai tyd. Kan jy glo? So mense sal moet spring. Hulle moet jou sommer vandag al kom. Asseblief ja. Okay, net maar so maklik soos dit. Dankie dat jy 'n draai kom maak. Dankie Leon. Kontak vir die stel, julle weet hoe werk dit hier op ontbytSAKE ondersteun mense wat ontbytSAKE kyk, die besighede wat hier op adverteer. Corley maak nou daai kos klaar. Ek sê vir julle sê dit ruik baie lekker hier binne hoor. Rietvallei Wine Estate se Heritage Collection Estiana 2019 Cabernet Sauvignon Cabernet Franc is as nasionale wenner by die terroir toekennings aangewys.
Ek so 'n bietjie agter skedule vanoggend hier so in die kombuis, maar nou vandag het jy geen verskoning om weer net 'n gewone bord kos voor jou gaste of huismense te sit nie. Kyk hoe toer ons dan nou met hierdie bord kos of hierdie koselemente vanoggend. Nou ek spring dadelik weg sodat ek nou gou-gou 'n laaste genoeg tydjie het om hierdie hele bord tot die laaste peperkorrel vir jou te kan wys. So heel eers het ek nou dan van hierdie jogurt op die bord gesit. Dan gebruik ek nou van my paar baba spinasieblare hierso. Ek kan nou van hierdie klein blaartjies ook hier insit. So oral oor. En dan sit ons nou van hierdie bone ook. En dan jy sal sien, jy kan my groente wat uit die oond uitkom is so klein bietjie, kort nog 'n bietjie oondtyd, so ek gaan dit nou terugblaas. Maar daai aartappels kan redelik bruiner wees. En dan sit ons nou basies net van al hierdie elemente. Gits, ek sukkel nou vreeslik met hierdie ding. Tannie, my hande is skoon, ek beloof. En dan nou van daai aartappels. Ek is nou hier 'n bietjie te veel goed hier op die bord. Hulle sit jy nou net so laaste daar neer. En dan nou natuurlik van hierdie, kyk hoe mooi pink is my vleisies. Hulle maak jy net so in so stukkies bymekaar bo-op en dan hierso is nou daai elemente waarvan ek praat wat jy net so tussenin gaan sit op jou bord en dan natuurlik my bokkaas en dan van hierdie pimperneute en die sous. Sit jy so bo-oor. Ek is uit vanoggend. Kyk net hoe perfek lyk hierdie bord of nog nie heeltemal nie, maar die kleure lyk fantasties saam. Jy kan my in 'n wip vang met 'n mooi bord kos. Nou gaan bederf jou gesin en sit hierdie geroosterde biefstuk op 'n heel ander wyse voor. Vir nou eers vir 'n kykie na my kombuisborg AEG, daarna gesels Dawie met Brent Lindeque, die Good Things Guy. Hoekom sal jy met goed genoeg tevrede wees? As daar beter opsies is. Meer akkuraat. Meer kleur. Meer groen. Lig die standaarde. Breek die reëls. En doen minder om meer gedoen te kry. IAK. Challenge the expected. OntbytSAKE projekbestuurder Estel van Staden doen 'n sakefokus in die noordelike voorstede van Johannesburg en die Wesrand. Skakel haar so gou moontlik om jou plek te bespreek en kom wys ons jou produk of diens. Dit word op 11 November uitgesaai. Nou my beurt om met ons gaste gesels, Brent Lindeque. Hello. I was looking forward to this. Listen, I've been listening to you and what's his name again? What's his name? Snorre. Kyfie, I call him Kyfie. And of course to Charlene as well. I'm still trying to figure out what you do. What do I do? So if I sit next to you in a plane, for instance, and ask you, so, how's it? So what do you do? But tell me, Bikkie. So I spend my days looking for good news in South Africa and taking those stories and then delivering them to South Africans. Why? Because I feel like we live in an incredibly complex country. I feel like we have so many challenges in South Africa that we face on a daily basis. 8-9 years ago, there was nowhere really to find good news. So when you open up the newspaper or if you clicked on a news website, it would give you the hard-hitting news, which is important. We need to know what's going on around us. But I didn't feel like there was a balance. And I feel like as South Africans, we need a balance. We need to understand that there's another side to news and that there's other things happening in our country. Well, okay, so you walk around and try to find good news stories. I mean, that must be a lonely life. There are not that many good news stories. I know because I'm doing economic stuff. Oh, gosh. Economics. So that's where we're going. So for me, I feel like there's baie. And 9 years ago, you couldn't really find them because I believed that they were tucked away, scared to shine. Nee, maar wat se tipe goeie nuus stories probeer jy nou vertel?
So what? Give me some examples. It varies. So it would be from South Africans who wake up every single day and they choose to live their lives but to make South Africa better. So, for an example, Andy Loughton, who lives down in Somerset West, he feeds over 300 people every single day. That's his job. That's what he does. He's there to make South Africa better. Taron Johnson, who... I can tell you, I can give you a negative angle on that story. And there shouldn't be 300 hungry people. I'm sure you could, and there is always the opposite. Yeah. But we can't negate the fact that, that in times of tragedy, there'll always be the helper, right? Yeah. And in South Africa, we seem to have a lot of tragedy. We do. If you open up the news, you're going to see that negative news. But there are a lot of helpers. And those helpers are doing good things. So you pick up good stories, nice stories. That's it. Does it include something, you know, like something just small that is a good news story? It or is. Was it a big thing? Near. It is the small stuff. Okay. So it's the small stuff that matters. Because I think... It's like a cat that didn't eat the mouse. That's a good news story. That's a good news story. Is it? This is a honger cat. This is like... Absolutely. So do you have some special good news stories that are special to you? I think any story that we tell is special to me. But I'll give you a prime example. So, as journalists, the story shouldn't be about us. Just a quick, are you a journalist? I am now. You are, all right, I am cool. now. So we shouldn't be telling stories about ourselves. But last week I had a friend here from Miami. We climbed into an Uber. We went for dinner with his family from the north to the south, because I've moved to the north now. And we got into the restaurant. We were sitting there having dinner. It was fantastic. About an hour later, the Uber driver walked into the restaurant to find us. My friend had left his little bag in the car. The bag had his passport, his dollars, his whole life was in there. And this Uber driver, he'd gone and picked up someone else, found the bag, and then dropped that person off, driven back to the restaurant and came to find us. When I asked him if I could give him a tip, he said, I didn't do this for a tip. It was the right thing to do. That is a good news story. No, it's the right thing to do. It should be like that. But it isn't always. And majority of the stories that trend are bad news. Okay, so you've picked up a couple of, like, this is really, in the South African context, a good news story. Exactly. So, nou, wat bedoel jy met hierdie storie? Het jy hierdie storie vir 'n klomp mense vertel en op jou radioprogramme en op TV en geskryf en so? I did. So at first I didn't think it was such a big good news story. I posted it to my personal Facebook because I didn't think it warranted an article. So I posted it to my personal Facebook. And within 24 hours, I think it got 110,000 likes on my Facebook. And it reached, the little insight, it reached like 10 million South Africans. So that's when I was like, no, we got to speak about this on the radio and put it in an article. Ek kan een ding vir jou vertel nou. Ek meen, dit is sekerlik so. Ek meen, mense is honger na goeie nuus stories in Suid-Afrika, maar daar is nie so baie nie. So ek dink jy doen 'n baie goeie job. Maar eers vinnig, net hierna gesels ek en Brent vanaand. Ons gaan net vinnig hierna kyk. Avontuur wag vir jou. Herontdek wat Suid-Afrika alles bied. Begin jou reis met 'n Easy Shuttle. Kontak Easy Shuttle vir navrae en besprekings wêreldwyd. Ontbytsake se gaste word met trots gevlieg deur Fly Safair. Besoek flysafair.co.za en gebruik hulle laagkoste soekfunksie vir die mees bekostigbare vlugte na al die groot stede, sowel as Mauritius. Fly Safair vir die liefde van vlieg. The good things guy. That's what you are. All right. Okay. So are you always? I mean, stop that smiling. How can I not smile? You're making me smile. You're always laughing, man. What's this about this? Hierdie goeie by vir jou die hele tyd. I mean, come on, it's aansteeklik. Dit is aansteeklik, and the reality is I need to put this out there. I'm not always happy. So I'm not this is not a natural state. So what makes you unhappy? Yes, there's so many things. The politicians make me unhappy. The sad stories that we see in our news make me unhappy. There's many things, and also your mood, right? You could wake up one day in the morning and just not be happy. I try though. I try really hard. So I wake up in the morning and I try and make that choice to be happy. Do you think, I mean, you've got quite a profile, but do you think that you telling these good news stories and smiling all the time, do you think you're making a difference? Do you think so? I think you do, by the way, but can you see that it 'n verskil maak? Yeah, I can, but that's not what matters. So me and whatever that is doesn't matter. It's the stories that are helping South Africans get through
day to day that matters. It's the South Africans that are doing good things that matters. I've never thought about it like, am I making a difference? It's not me that's making the difference. It's the actual South African stories that are. I want to. How do you make money then out of these happy news stories? So I never started it to make money. I had a business before this. I did advertising and events. I was in that sort of space. And when it started becoming a lot bigger than what it was, I realized that I needed to put more effort into it, and I had to turn it into some sort of business. It needed other journalists, it needed to employ people. So I took a 6-month sabbatical from my other company, and I started working on making Good Things Guy into a business, and we are now. We've got partners who pay us every month to keep those good news stories running, and I'm just very blessed. I have the best job in the world. No, I have the best job in the world. I mean, we can fight about this, but I really believe that I do. Luister hier, so ek het gelees, nou vroeër vanjaar het ek Kilimanjaro getom. You also climbed Kilimanjaro. Yeah. What was it like? Yeah, give me one word. Give me one word. Unbelievable. Emotional. Emotional. That's a good word. So ek het die laaste seksie, so as I say section? Deal. Laaste deel. That 45 minutes, because you get to that point, and then you still got to do another 45 minutes. Yeah. When you walk, you look into the crater. I cried from that point to the next point. And I like to say, and I've written about it, I felt like my dad was walking beside me. And that moment and that thought process was, my dad never got to climb all of life's mountains with me, but he gave me all the tools to do so myself. Isn't that a good news story in itself, you know? Setting some sort of goal and actually getting there. And it doesn't have to be Kilimanjaro. It can be a small thing. It doesn't. I strongly believe in goals and vision boards. I believe that we need to visualize the things we want in life. We need to visualize the path that we want to be in life. And if we're focusing on that, if we can see it, then we'll get there. Pele. What's it? Slow. Pole. Pole. So, wat doen jy om te ontspan, hè? Ontspan, relax. Relax. Oh, you always relax. If you don't need to relax, you're a happy guy. It's only our highly strung people that need to relax. So I love gym. Gym I really love. I like cycling. I love mountain bike. On road. No, man, that's for beginners. Out in the cradle, it's absolutely beautiful. No, beginners do that, but anyway, it's fine. PlayStation, so I play a bit of PlayStation. I love games. And then movies and series as well. Dig that. Is it? And friends and food. Okay, but you're gonna. I mean, you just made a lot of friends here this morning. Okay. But I was really trying to get you in a really depro mood. Never gonna happen. No, listen, just watch ontbytSAKE, watch the TV, the economics part and the news of the week part, and you will go into a depro inevitably. Are we gonna save this country? Yes, we are. Yes, we are. I believe we are going to save this country, and how we're going to do that is through the people. It's the people of South Africa that make South Africa so incredible. And yes, I'm in the space where I'm telling these stories every day of South Africans doing great things. There are millions of them. There are so many South Africans that are fighting for a better South Africa in their own small way. Whether that's, looking after the environment, trying to fight against whatever the politicians are doing, speaking up, the whistleblowers. Mandy Wiener and I, we've got a show together, and she calls them the hope dealers. And they're here. And you know what, I agree with you on one thing. People are good, mostly. People are inherently good, and we have to trust that. And I think you're not too bad either. Listen, but we're going to give you something to drink, and we're going to give you some food. It was really amazing to talk to you. Baie dankie. Hou aan met die goeie werk. Ek sal, baie dankie. Ek het nou probeer om jou in 'n depro te kry dit nie reg nie. Jy het ons almal, soos hy gesê, you all lifted our spirits in the studio this morning. Baie dankie. Baie dankie aan Brent Olie. Brent Olie. I'm going to take that as my new nickname. I'm going to take it as my new nickname. Dankie dat ons dit raai kan maak. Dit was regtig pret geweest vir jou dit saam. I had the best. Ons het meer mense as jy nodig, maar nou sit ons met Leon. Kyk maar, okay, but I'll give you something. I'm not the good things guy, maar ek is die good wine guy vandag. Want ons stuur jou weg met 'n lieflike 2 van hierdie bottels Estiana. Dis 'n SA Terroir wenner. Baie dankie dat jy by ons kom kuier het. En wyn is 'n goeie storie in homself. Dit is 'n goeie storie, ja. En 'n lekker storie ook. Dankie man. Jy het ons regtig kom inspireer. Baie dankie.
Dis En lovely. hierdie kos is ook 'n goeie storie. Ja, hier is 'n lentebord. 'n lentebord. Kan julle sien al die hele idee was dat hy vol kleure is. Ons kan dit sien. Ja. En dit is ook net so lekker. Volgende week is ons gas die politieke ontleder. Bly gaan Dawie wees, en skrywer Dr. Anthea Jeffrey wat ook onlangs 'n nuwe boek bekend gestel het. Dawie, jy gaan in jou element. Jy kan nie wag nie. Nee, dit die beste tyd van jou lewe. Ja, socialism. Mense glo dit nie, maar hy lees ook so elke nou en dan. Elke nou en dan. Jy sê ook elke nou en dan iets wat Sy sê bietjie goedjies. Ek is al sy's 'n wonderlike vrou. Ek ben een van jou 4 groot helde. Ja, een van my groot helde. Buiten my is daar's 3 ander. Waar jy nou opkyk. 3 ander dames waarna Dawie opkyk buiten myself. Jy het self in daai een geloop. Gaan ek nou maar verder, jy weet. Baie julle. Dankie Corrie. Baie dankie. Baie dankie almal. This is a great morning. Ja.